Nee, maar dis Nee, dis baie goed. Ja. Goeiemôre. Môre. Hoe gaan dit? Goed, dankie. Goed, kan ek jou langs jou inskuif? Asseblief. Baie dankie. Ekskuus, jong man. Ons het in die dag op 'n onvoorspelbare noot begin. My uitdaging aan julle nou is om te dink aan wat regtig vir julle in 'n verhouding baie belangrik is. Ek is bly Rian het gekom en bietjie die tafel gedek, as ek dit so kan stel, vir om bietjie dieper vrae te kon gevra het. Ek dink vir my is dit baie belangrik om soos as 'n couple saam God te dien en om te serve en om dit te advance. So ek voel van 'n geloof point of view, ek was 'n bietjie op 'n journey gewees omdat ek was nie in 'n posisie gewees om eintlik 'n kerk te kon gehad, maar ek het nou weer onlangs weer begin kerk toe gaan en dis vir my baie lekker om die local kerke te, ek voel ek connect soveel meer met die mense. Ek vind my kerk nou en ja, ek groei ook nog in dit in. Kerkie. Oh. Hallo, hallo. Hoe gaan dit? Dankie. Goed, dankie, man. Nora, as daar nou een vraag is wat jy graag vir JD nog wil vra. Wat is vir hom die mooiste eienskap in 'n vrou? Vir my is dit maar net, ja, sy moet daar wees vir my. En ons moet net lief wees vir mekaar, is maar die groot ding. So dis vir my alles belangrike goed, en dit was lekker om dit ook te hoor. Toe ek uit die kombi uitklim en ek hoor hoe babbel hulle. Toe weet ek, weet jy, hulle is ook opgewonde om my te sien. So dit was lekker. Ag julle. So die video wat julle nou van Arno gesien het, het natuurlik gemaak dat julle vir hom inskryf. Het julle al iets meer wys geraak oor hom? Ek sou graag wil weet, soos as jou lewe moeilik raak of as jy kwaad is, soos hoe hanteer jy sulke situasies? Dis 'n goeie vraag. Mens wil nie ooreageer oor 'n situasie nie. So heeltyd gaan 'n mens oor kom neer op vrug van die Gees. En dit is tog 'n belangrike eienskap om te hê en 'n mens om te fokus, want dit is tog die mense wat in aanraking kom met jou. Dit is tog die gedeelte wat jy vir hulle wil wys en wat jy wil gee. Maak nie saak wie hulle is nie, maak nie saak hoe naby hulle aan jou is nie. Ek voel ek het dalk oorspronklik 'n bietjie geskrik en net gedink, is hy bold en goeters of het hy 'n rustige kant ook? En om toe in te stap by die blitsafspraak en die rustigheid self wag vir my daar. Was vir my so 'n tjog, ek hoef nie eers dit as 'n vraag te vra nie. Dis baie waar. Dis baie baie cool. Ek hou van wat ek sien, so ek is bly oor my besluit. So, is jy alright? Ja. Ek's fyn. Dis my baie cool. Dis my baie ek voel raak gesien en ek dink dit is spesiaal dat julle almal so gemaklik is. Dit maak my baie bly. Of mens kan sien dat hierdie proses regtig vir hom baie beteken en dat hy is vir die regte redes. Wil jy graag regtig 'n familie hê? Verseker wil ek 'n pa wees. Verseker wil ek 'n vrou hê wat ek vir kan lief wees, wat julle mekaar se huis is. Sjoe, hy het eintlik baie goed gesê wat vir my laat besef het ek het die regte keuse gemaak. Ek is in 'n volgende fase van my lewe waar ek wil ma wees en ek wil vrou wees, maar ek dink ek wil deel wees van 'n gemeenskap. Ek wil 'n plek hê waar ek raak emosioneel. Waar ek soos jonger mense kan inspireer in my gemeenskap en ek soek 'n pasmaat om dit saam mee te doen. Ek dra my hart op my skouer en ek is baie oop. Ek is oop en obviously is ek hier vir die regte redes.